Wat sê die nuus? Hallo almal, welkom terug by my kanaal. Vandag gaan ons leer oor iets wat ons elke dag sien. Nuus. Maar weet jy hoe om 'n nuusartikel te lees en te verstaan? Kom ons vind uit. Wat is nuus? Nuus is inligting oor wat in die wêreld gebeur. Dit kan wees gebeure, ongelukke, sport of selfs goeie stories. Nuus help ons om te weet wat rondom ons aangaan. Die hoofgedagte. Die belangrikste deel van enige nuusartikel is die hoofgedagte. Dit is waaroor die hele storie gaan. Jy kan dit gewoonlik kry in die eerste paragraaf. Vra jouself, waaroor gaan hierdie storie regtig? Belangrike dele van 'n nuusartikel. Kom ons kyk na die dele van 'n nuusartikel. Nommer 1, hoofopskrif. Dit is die titel van die storie. Dit trek jou aandag. Nommer 2, naamreël. Dit wys wie die artikel geskryf het. Nommer 3, die datum, wanneer die storie gebeur het. 4, 'n inleidende paragraaf. Die belangrikste inligting, dit vertel wat gebeur het. Nommer 5, prente en byskrifte. Prente help jou om die stories beter te verstaan. Hier is 'n paar voorbeelde. Kom ons kyk na die volgende voorbeeld. 'n Groot storm het gister Pretoria getref en baie skade veroorsaak. Wat is die hoofgedagte? Die storm wat skade veroorsaak. Hoekom is dit belangrik? Dit is belangrik om nuus te verstaan, want dit help jou om ingelig te wees. Dit leer jou om belangrike inligting te kies. Dit help jou met skoolwerk en eksamens. Nou weet jy hoe om 'n nuusartikel te lees en te verstaan. Probeer dit self by die huis. Like hierdie video, subscribe vir meer lesse. Sien jou volgende keer.